Arlene, en ons gaan ook in kombuis. Ek wil vir haar wys hoe ons een van haar gunsteling disse op 'n gesonde manier kan maak. Dit gaan goed. Is net baie besig. So stres 'n bietjie, maar verder gaan dit goed. Carly! Hallo meneer. Hoe gaan dit met jou? Dankie en jy? Hoe moeilik en jou pink. Een van jou gunsteling disse om te maak is hoenderpastei. Maak jy dit gereeld? Ja, ons is baie lief vir hoenderpastei. Ek weet jy het vanaand vir my een voorberei. Wys my wat jy het. Kom ek wys vir jou. Ek moet sê dit ruik ongelooflik. Wel gedaan. Lyk fantasties. Ek wil vandag vir jou wys hoe ons dit op 'n gesonder manier kan doen. So ons gaan vandag hoenderpastei nommer 2 maak om gesonder vervangings te maak wat maklik is in die kombuis en ook sal help om my kilos af te skud. Kom ons begin. Hier het ons 'n klomp bestanddele en jy sal sien dit is lekker baie groente. So, ons gaan begin, ons gaan 'n pot aan die gang kry. Ons gaan al die groente lekker braai en dan gaan ons die hoenderpastei bymekaar sit. Dit is nog steeds gemotiveer. Hierdie is vir my 'n langtermyn verandering wat ek gemaak het. Ek let definitief meer op wat ek eet. Ek probeer meer gesond eet. Ek het baie veranderinge gemaak en ek gaan daarby bly. So jy kan vir die hoender daar in skep wat nou opgekook is. Lyk nie baie aantreklik as hom so uitkom nie. Hierdie ding is lekker warm. Wat ons dan gaan doen is ons gaan die pitser op die hoender plaas en aan sit. Sien jy lekker vinnig skyn dit? Ja. Het mors een beetje, maar is ook al. Asai. En waar denk je nog van? Lekker makkelijk fijn. Ja. Smaak het een chicken maya hoor. Dit het in mijn gedachten opgepoekt. Ik geweet. Oké, so wat ons nou gaan doen is, ons gaan sommer net 'n pot kry, 'n bietjie olyfolie, ons gaan die eie braai, die veggies aan die gang kry, ek gaan 'n bietjie die spinasie opkap en die mushrooms en dan gaan ons die beslag maak wat nou die hoenderpastei is en daarna gaan ek vir jou wys hoe ons die kors gaan doen wat nou die hoofvervanging is van jou hoenderpastei deeg om dit so 'n bietjie minder in kalorieë te maak en ook so 'n bietjie ligter. So Carlien, vertel my, hoe het jy gevoel na laasweek se inligsessie? Dit was 'n bietjie moeilik want ek het opgetel. Ja. Ek sukkel 'n bietjie met die feit dat ek 'n kilogram opgetel het. Dit raak net moeiliker en jy doen alles reg, maar jy verloor die gewig. Wanneer jy sê jy eet reg, wat bedoel jy daarmee? Ek eet wat op die dieetplan is. 100%. Ek sal miskien middagete en aandete omruil. Dis vir my interessant wat jou interpretasie is van die eetplan, want ek weet dat jy wel sukkel daarmee. Jy het vir my vroeër in die week 'n voice note gestuur om te sê jy verstaan eintlik nie die eetplan nie en jy weet nie of jy dit ooit sal verstaan nie en dat jy voel dat niemand jou kan verander nie. Die porsie grootte en sekere van die kosse soos vis, ek sal nooit tuna eet nie. Ek gaan nooit oud eet nie. Ek weet wat is reg, maar ek wil dit nie doen nie. Ek weet nie of ek te oud is om 'n verandering te maak nie. Ek kan nie waarborg dat ek oor 'n jaar gaan presies eet wat van my verwag word. Hoe was jou pomelo smoothie? Ek het dit nog nie gemaak nie. Karin, jy het my gesmeek vir daai pomelo smoothie. Ek is baie bang vir vreemdeling. So kom ons gaan aan. Dis die eerste keer wat ek sulke deeg sien. Dis baie cool, dis baie dun. En wat jy doen is ons crunch het so. Jy maak soos 'n bakkie met jou hand en dan sit ons dit net so bo-op. Oh. So jy kan my help. So dan gaan jy wat jy doen is jy crunch hom net. Jy maak soos 'n bakkie met jou hand, crunch hom so bietjie en dan druk jy hom so langs. Jy maak soos baba blommetjies, net soos 'n roosie bietjie binnen. Verstaan jy dat jy nie net kan eet wat jy wil, wanneer jy wil, want dit is vir jou lekker. Ek dink nie aan kos as vir gesondheid. Ek dink aan kos om my maag, as hy honger is, iets te gee om te eet. Jou grootste struikelblok is om 'n manier te kry vir ons om gesonde kos te geniet. My oë het vandag oopgegaan as waar die eetkundige. Ek het regtig besef sy verstaan eintlik regtig waar hy eet. En dit is my goeie nuus. Die volgende stap is vir haar om te besluit hoe wil sy gewig verloor. Sy gaan 'n verandering moet maak. So kom ons sit dit in die oond. So hier is ons vir jou klaar, ons het nou 'n bietjie ge-egg-wash en nou gaan hy in. Ek hou daarvan nuwe resepte en goed en ek gaan definitief die pastei probeer. Ek is op pad na BB in Pretoria Oos by jou huis om te hoor hoe dit gaan na 'n moeilike vorige inweegsessie en om te hoor of sy okay is. Hey BB! Hallo! Hoe gaat het? Ik ben met jou. Ik heb jou iets van Spar. Oh, mooi, dankie. Lijkt om je te zien. Lijkt om je te zien.
Ek moet daai baadjie neerse, dis baie warm. Ons nou net hier sit. Thanks man. Dit is warm in Pretoria, maar ek seker op hierdie dag swem jy. Ja ja, dis hoekom my hare so mooi krul. So dis jou Olivia swemkrul. Dit is regtig, sy het my vandag gewerk hoor, so ek het al gesê, gaan nou net wat klere in die swembad spring net. Okay, so jy weet hierdie vraag kom. Vorige inweegsessie. It was not a good one. En ek wens ek kan vir jou 'n cool antwoord gee, maar die antwoord is ek het my gat afgeskrik. Ek was baie hartseer en kwaad vir myself natuurlik. En ek het dan net in die rooi span ingekom en nou tel ek 3 kg op, so dit was nie 'n lekker gevoel nie. I do perform under pressure, so nou dat ek geskrik het, is ek bietjie op die straat te narrow. Het jy dit verwag? Ek het verwag ek gaan opgaan, maar ek het nie gedink dit gaan 3 kg wees nie. So gou as wat ek besef het, daar's nog tyd toe ek myself reg. So ek's excited om te sien wat ek nog kan doen. Wat het gebeur? Hoe verstaan jy dit? Ek het na die hele switch van spanne huis toe gegaan en toe slaat dit my. Dit het gevoel of ek die wen weggegee het en toe het ek man net my gevoelings weggeëet en drink. En na die tyd het jy gevoel jy kon recover? Ek was eers baie kwaad vir myself, maar toe besef ek dis te naby aan die einde. Daar het gewerk. Hy het in die begin van die kompetisie baie vinnig gewig verloor. So ek het vir Manet gesê, ek dink ek moet op teruggaan na wat ek in die begin gedoen het en net met reels hou, sal dit tye trooi eet in die dag, sal ek ons probeer doen en dit gaan goed. Hoe gaan dit tans met Bibi? Hy is baie besig, so professioneel, baie goed, emosioneel. Ek kan jou nie sê nie, ek dink nie ek wil dit voel nie. Ja, maar is dit soms 'n goeie afleiding nodig? Yes. 'N gesonde afleiding? Gesonde afleiding. Wat is daai gevoelens wat jy nie wil voel nie? Ag, ek is alleen. Hoe lank is jy al enkelloop? Jo, al 5 jaar. En voel jy weer reg vir iemand in jou lewe? Ek was nou rond op 'n date, baie goed gegaan het. Ek wil net sê, ek moet meer weet van hierdie date. Wat kan jy sê, wat mag jy sê? Dit was so lekker om by 'n plek in te loop en daar staan die ou met 'n roos. Ek het dit lanklaas beleef. Dit was so baie lekker gevoel, so dit het my klaar butterflies gegee. Op pad sien sy toe wil ek kanselleer want ek was nie reg nie. Toe gaan ek en dit was so lekker en hy het die hele tyd vir my gesê hoe mooi is ek. Terwyl ek praat dan sê hy vir my mooi is ek. Dit het ek vir hom gesê asseblief hou nou op dit maak my moer ongemaklik. Maar ek was op date en daai is 'n groot shift. Hoe gaan dit in die rooi span? Ek weet nie, ons het regtig baie spanwerk nie. Nie baie kommunikasie nie. Nee, ewen na ons wen laas keer. Dit was die rooi span se eerste wen, maar toe ons weer uitmekaar uitspan, toe is ons nou weer niks. Ek weet nie hoe ons daai span gaan vorm nie. My fokus is meer individueel nou, want ek besef dis al wat oor is. Veral na die skuif. Ek kan nie ander mense beïnvloed nie, ongelukkig nie. Wat het die skommeling van die spanne tot dusver gedoen vir die kompetisie? Ek dink dit het almal bietjie geskit. Ek het bietjie net daarna gevoel ek's man overboard want ek het weer so alleen gevoel. Jy het baie vordering gemaak die laaste paar maande, maar die realiteit is ook dat baie van die raad wat ek net en Olivia van gegee het, sy nie altyd gevolg het nie. En ek dink ons het nie gewig gesien die vorige inweegsessie en sy is soms besig om die prys daarvoor te betaal. Ek hoop sy kan meer committed wees tot die plan en regtig net eerlik wees met haarself en om hulp vra as sy sukkel. Hallo. Kyk hoe lyk ek. Ek het swemhare. Kom maar dit is ek wens ek het sulke hare gehad. Nou jy sien mos, ons alkeen is nooit happy met wat ons het nie, nê? Absoluut, nê? Ek wil bietjie met jou incheck oor hoe voel jy en het jy 'n game plan? Want ek het 'n game plan. Ek het nie regtig 'n game plan nie. Ek weet nie wat om te doen nie want ek bly gewig optel. Jy weet vriendin, ons het 'n kans om hierdie ding nog te wen. Daar is 'n verskil van 5 kg tussen ons en die blou span. Ek het nou vandag gesien daar's 'n boerderyis van die kamp tot en aan Bibie vir R10,000. So ek moet daai R100,000 en ek wil op my voet. Nou maar. Nou kom ek maak met jou 'n klein bietjie van 'n deal. As ek en jy nou regtig voet in die hoek sit, hè, sal ek saam met jou by Boat Cruise gaan. En die eerste dop koop. Maar dan moet ons daai 100,000 wen. Is 'n deal. Okay, my chumie. Ek sien jou by die volgende inweeg sessie. Okay. Karlietjie, bye. Bluispan, julle staan op 68 kg. Rooispan, julle is op kort kop agter hulle op
63 kilogram. Bibi, dis nou jou weer. Ek het my dood geskrik. Ek weet nie wat gaan vandag op die skaal gebeur nie. Ek wil weet, maar ek wil ook nie weet nie.